In die tonnel gaan ons na fietsry nuus. Dit was opwindende fietsry Tour de France mans en vroue wat pas afgehandel is. En kom ons kyk wat aan die manskant gebeur met kontraktering en dit is Remco Evenepoel. Hy is in die nuus. Hy is een van die beste fietsryers in professionele in die wêreld en hy ry vir die span Soudal Quickstep van België. Hy ry al sedert 2019 vir daardie span, maar hulle het aangekondig dat hy van spanne gaan verander. Dit gebeur ook soos in die sokker, hulle verander na van spanne en dit is Remco Evenepoel wat nou gaan jaag vir die Red Bull Bora Hansgrohe span en dit is 'n groot aankondiging. Hy is van 2019 af al by die Belgiese span en hy is natuurlik ook van België en daar word gespekuleer dat die Red Bull Bora span omtrent 2 miljoen dollar, Amerikaanse dollar, moes betaal om hom vroeër uit sy kontrak te kry. Hy was gekontrakteer tot 2026. Nou waarom is Remco Evenepoel 'n gesogte man om in jou span te hê? Want hy het onder andere al baie sukses behaal, maar hy het die Olimpiese spele in 2024 het hy die padafdeling gewen. Hy is bekend as 'n goeie tydtoetsryer ook en hy het ook goed gedoen in vanjaar se Tour de France, maar hy het in die 14de skof moes hy uitgeval het. Hy het net teruggekom van baie beserings. Hy het 'n groot val gehad, hy het in 'n motor vasgery op 'n stadium en hy was lank uit gewees, maar hy gaan nou terug en hy is weer gesond en hy is in 'n nuwe span, Red Bull Bora Hansgrohe, en wat interessant is ook dat hy vyf van sy spanlede ook saamvat na die span toe, so dit wys op watter vlak hierdie professionele fietsryers jag. Hy vat onder andere 'n spanbestuurder saam, ook 'n spandirekteur wat sy sake hanteer, ook 'n fisioterapeut, David Gerons, wat saam met hom gaan na die nuwe span en ook sy werktuigkundige wat op sy fietsse werk. Sy naam is Dorie Klok en hy gaan ook saam met hom na die nuwe span toe en ook 'n spanmaat wat saam met hom jag. Dit is Mathieu Cattaneo. Hy gaan ook saam na die Red Bull span saam met Remco Evenepoel. So dit is 'n groot aankondiging in die wêreld van fietsry. Dit is Remco Evenepoel wat nou vir 'n nuwe span gaan jag. So dit is fietsry nuus in die tonnel.